Ons praat vanuit die profetiese dagwoord wat die Here vir my gegee het vir vandag weer, Markus 12. Ons gaan net uit Markus 12 praat, as jy kan oopmaak daar, saamblaai. Markus 12, asseblief. En ek wil 'n tema gee om te sê, jy is mos 'n Christen, hè? Ons sê nie noodwendig altyd so vir mekaar nie, hey man. Hey jou Christen. Sê vir jou buurman, hey jou Christen. Ja, mag ons verstaan wat dit beteken. Die voorreg om 'n Christen te wees, om geassosieer te wees met die woord Christus. Amen. Christen beteken is iemand wat geassosieer is met Christus. En mag ek en jy uitstaan in ons assosiasie met Christus. Laat het so wees in Jesus naam. Ek vraag, kom ons sien dit prakties anders. Kom ons sien dit prakties anders. Dis die thema. En net so, ek het net 'n bietjie uitgedaag oor 'n paar van hierdie gedeeltes. So ons begin met die eerste gedeelte. Dit gaan oor die gelykenis van die landbouers. En my vraag is, is dit jou besigheid? Vra jou buurman, is dit jou besigheid? Dit wat jy doen, my broer, my sis, dit wat jy wil graag doen in 'n besigheid, in jou werk, daar by die universiteit, daar by die skool, daar wil jy jou, ek wil nie sê jou eie ding doen nie. My vraag is, is dit jou besigheid? Vers 1, toe begin hy deur gelykenisse vir hulle te sê, 'n man het 'n wingerd geplant en 'n heining daarom gesit en 'n paar skuip grawe en 'n wagtoring gebou en hy het dit aan landbouers verhuur en op reis gegaan. My broer, my sis, hy praat oor die koninkryk, hy verduidelik vir ons die koninkryk. En ek wil vir jou sê, ek en jy is nie daardie landbouer nie, ek en jy is nie daardie een wat die wingerd geplant het nie. Ons is die wat het hier by hom. Dit is sy wingerd. Dit is sy wingerd. En as hy dan praat van later, toe die man terugkom en hy stuur van sy diensknegte om te gaan kyk na die oes en wat hy kan oes van hy dit, want die erfporsie behoort aan God. Ons is sy erflating ook. Wat sê ons met dit? Hy praat, God praat eintlik van die profete, van die manne en vroue wat gestuur is na die nasies toe. Maar hulle is skandelik behandel, soos wat daar die gelykenis van praat. Party van hulle is doodgemaak. En op die oomblik het hy gesê, ek sal my seun stuur, want hulle sal hom respekteer. Hulle sal hom eer. En in die koninkryk van God het God 'n verwagting dat ons sy seun sal eer. Dat ons sal hom eer as die een wat die respek verdien in daar waar ons besigheid doen. In daar waar jy, wat is jou Afrikaans, okkupasie het. Occupation, klink vir my na verkeerde een. Maar daar waar jy werk, dit wat jy het, aan die einde van die dag wil Jesus inkom en hy wil die eer hê. Want ons kan erfgenaam wees, maar erfgenaam alleenlik as gevolg van Jesus. En mede-erfgenaam van Christus. In Christus erfgenaam, maar ook mede-erfgenaam saam met Christus. Wat beteken dit? Dat tot in alle ewigheid gaan ons hom die eer gee. Tot in alle ewigheid gaan ons weet dat dit eintlik alles aan hom behoort. En alles is as gevolg van hom. Iemand vir 'n amen? Amen. Laat dit so wees in jou lewe môre. Mag dit wees dat ek en jy nie ons eie koninkryk bou, want alles hierdie gaan oor die koninkryk, maar hy praat van besigheid. Maar dat jou besigheid aan die einde van die dag in daardie plek moet dit gaan oor die koninkryk. En die koning wat die eer moet kry in elke situasie. Sodat wanneer dit nie goed gaan, wanneer ek dalk misluk het met sekere keuses, dat ek kan roem oor God se genade. Wanneer dit goed gaan, dat ek kan roem oor God se genade. Maar in elke geval, dat ek roem dat in hom is die antwoord.
Amen. Daarom het hy sy eie seun gestuur. Vers 10. Hulle het ook nie hierdie skrifwoord gelees nie. Askies, kom ons vat hom vroeger. Vers 7. Maar daar die landbouwers het by hulle self gesê, dit is die erfgenaam, laat ons hom doodmaak en die erfdeel sal ons in wees. Wie van ons dan nou vandag sê, kom ons maak Jesus dood, dit, ek bedoel, dit is belaglik. Maar in ons sonde, ja, was ons saam met die soldaten, die oukies, wat ons vlees nie van Jesus wou aanvaar. En vandag kan ek en jy doodmaak dit wat van hom afkom. Ek en jy kan ander boeties en sissies, kan ons vernietiging in hulle leven bring. Ek en jy kan vandag oor die nasie sekere goed sê, waar ons die dood kan spreek, oor dit wat Jesus bezig is om te bou in die nasies. So kom ek sit te wag op my mond, en maak seker ek spreek Godse lewe. Want hy is bezig om sy koninkryk te bou in die nasies. En hy wil self sy koninkryk bou, deur dit wat jy droom, daar waar jy leef, daar waar jy werk, daar waar jy jou besigheid doen. In daardie plek wil God sy koninkryk bou. Daarom sê Jesus, soek eerst die koninkryk. Die res sal jou vader voorsorg, want hy is een goeie vader. Amen. En hulle het hom geneem en doodgemaak en buitenkant die wingerd uitgewerp. Wat sal die eienaar van die wingerd dan doen? Hy sal kom en die landbouwers ombring en die wingerd aan ander gee. Het julle nie ook hierdie skrifwoord gelees nie? Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. Dis vers 11. Mag jy sien die een wat van die Vader gekom het in jou werk en jou verhoudinge en dit wat jy doen in jou toekoms. Mag jy sien die een wat van die Vader gekom het en mag dit lieflik wees in jou oë. Ag, dis nie 'n sonde om dat dit great is in ons oor, as ons sien, daar is deurbrake in die besigheid, as ons sien, daar is deurbrake by die werk, as ons sien, dat ons werk geniet, man. God wil hê, jy moet jou werk geniet. Maar dat in jou werk, mag God jou die genade gee, deur die Heilige Geest, dat jy die lieflikheid van God, sy teenwoordigheid, kan sien in jou werk. Jy moet daar jyne neerskryf, mag ek die lieflikheid van God sien in my werk. Spreek het oor jou leven, spreek het oor dit wat jy doen, spreek het oor jou verhoudinge, spreek het oor die mense vir wie jy bid. Here, help hulle om die lieflikheid van God te sien, en dat hulle oog nie die begeerte het, daar wat dit wat die wortel van alle ewels is, geldgierigheid. En geldgierigheid is nie die traditionele, nie met die ookie wat, ek soek als nie. Dis die lieflikheid van die geld in my oog. Maar daar is een plek waar ek het moet geniet. Ek moet het saam met God geniet. Mag dan, maar mag dit wees, omdat die lieflikheid van wie hy is in jou besigheid, die basis is oor hoekom jy geniet wat jy doen. Amen. My vraag is dus, is dit jou besigheid? As dit nie joune is nie, dan hanteer jy dit op een sekere manier. Waar jou posisie is, ek moet getrou wees met wat ek doen. Ek kan nie net maak wat ek wil nie, vooral as jy jou eie besigheid het. Dan is dit makkelijk om te doen wat jy dink die regte ding is. Maar jy moet so afhankelijk van God wees en vir hom vra, Here, wat is dit wat u wil hê wat ek moet doen? Met hierdie kliënte, met nuwe geleenthede. En as dit nie net bid dat dit beter sal gaan nie, nie net bid dat dit beter sal gaan nie, maar wat is die goeie werke wat God vir jou voorbereid vandag deur jou besigheid? Want hierdie jou besigheid aan die einde van die dag word genoem sy besigheid. Tensy ek my eie koninkryk bou. Maar die Here gaan ons help. Amen. Tweede vraag. Is dit jou geld? Vra jou buurman, is dit jou geld? Daai Markus 12 vers 13 tot 17. Waaroor gaan dit? Hulle wou met slim plannetjies kom om Jesus te vang in sy woorde. En hoekom sal hulle hierdie type vraag vra oor geld? Want
Want dit kan nogal slim plannetjies wees. Ek en jy kan dalk in die verlede nooit nou meer nie. Een slim plannetjie hê oor geld. Maar die skrif sê daar, Jesus het hulle geveinsdheid gesien. Hy het hulle motief gesien. My motiewe, my broer, my sis, in wat ek dink en hoe ek dink oor geld. Baie belangrik. Is dit jou geld? As hy sê, aan die einde van die dag, van die gedeelte, terwyl hy van tyd, sê Jesus, betaal aan die keizer waar die keizer toekom, betaal aan God wat aan hom toekom. Dan vraag, is dit saad wat jy saai? Is dit een guns wat jy doen door jou tiende te gee, of door die belasting aan die regering te betaal? Is jy dit een guns? Nee, dit is een opdracht van jou God. Daai geld behoort nie aan jou nie. Betaal jy nie jou belasting, betaal jy nie jou tiende nie, dit klink vreselik, maar dan is jy positief. Want dit behoort nie aan jou nie. Betaal dit wat hom toekom. Dis soos om na een restaurant te gaan, jy eet, en jy loop uit, en jy weier om te betaal. Maar daardie restaurant, dit moet betaal word, daardie kar wat jy koop. Jy vat die kar, jy redde uit met die kar, maar jy gaan dit nie betaal nie. Jy moet die geld aan daardie besigheidsman gee, dit wat hom toekom. En wat kom hom toe? Die specifieke prijs vir die kar. Is dit nie net logika nie? So Jesus kom met een stuk logika daarin. Hy sê, my broer, my sis, jy het nie gesaai nie. As ons praat van dit, maar jy moet weet wat God sê, maar nou wil ek het verder vat ook om te sê, betaal aan God dit wat om toekom. Ons het so hier en daar al daar oor gepraat. Wanneer jy bid oor jou finansies, dan beteken moet jy overzichtig wees. Ek onthou, toe dit baie rof in my leven gegaan het met finansies, en beteken keer soms maar vir een stuk tyd dan nie, eers kos is nie, dan gaan kerk toe en met my beursie en dan kom ons by die offergawe en dan sê ek, Here, wat moet ek gee, en dan ervaar ek alles wat in die beursie is. Nou daai tyd was het nou nie klomp kredietkaart en dit en dan dat nie. En dan ding nou opmaak, wat is daar? So op een stadium het ek gedink, kom ek hoor voor die tyd. En los die beursie by die huis en hoor een bedrag. Maar ek moest dit nou maar aan die einde van die dag belei. Maar dit wat ook al in die beursie is, is dit nie, dis nie my geld wat ek God een guns doen, om dit aan hom te gee nie. As God sê, hy soek daai geld in die beursie, wat sê hy? Daai geld behoort aan hom. Oké. Okay. Is ons met mekaar. As God vir jou sê, daardie ander broer van jou, daardie ander man, daardie ou, daar op straat, ja, nee, hy moet vir my werk gaan kry. Ek weet nie of God ons geroep het om te oordeel nie. En dalk moet jy nie vir hom iets gee nie, dalk moet jy vir my woord gee net, onthou jy is kostbaar vir Jesus. Ek bid vir jou dat jy een rechte werk sal kry met jou family. Maar dalk sê die Heere veel, jy moet hom 100 rand gee, of jy moet nou maar gaan stop, jy het nie die tyd nie, want jy mag gaan stop en jy moet nou maar paar blikkies kos en sak appels en een brood gaan koop en dan weer daar voorbij rij en het vir hom gee en vir hom sê, ek het hier voorbij gerei, maar Jesus het vir my gesê, ek moet het vir jou gee. Dit kom van hom af. Vat jy daar 100 rand en jy doen het nie, dan is dit nie veroordeling as ek vir jou sê nie, dit vandag nie, maar ek vraag net, sien dit prakties anders. Sien dit prakties anders. Daar 100 rand behoort nie aan jou nie. God het dit, ek wil amper vir jou sê, van jou geëis. Want gehoorsaamheid is dit wat God eis. In een ander gedeelte in Deuteronomium sê die skrif, wat eis die Heere jou God dan van jou? En aan die einde van die dag opgesom, gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid. So ek is nie onder veroordeling nie, ek is nie onder die wet nie, ek is in een verhouding met my God. Maar ek moet het praktisch anders sien, dat dit wat ek het, my broer, my sis, is net genade. En ek is saam met God in die besigheid. Ek is saam met God met hierdie geld. Ek is saam met God in dit wat ek beleef. Aan die einde van die dag behoort hierdie aarde aan hom. En behoort ek en jy aan hom. En as ons aan hom behoort, dan is ons die een wat behoort, nie die eienaar nie. Verstaan julle met wat ek sê?
En as een wat aan hom behoort, vertrouw hy my toe aan dit wat ook aan hom behoort. So, jy behoort aan hom, en jy kan besluit, nie, hierdie besigheid behoort aan my. Baie keer sal ons sê, ja, maar dit is myne wat die Here vir my gegee het. Dis waar. Maar in daai sin gaan het meer oor, ek het die verantwoordelikheid en ek het die aanspreeklikheid rondom dit. Maar aan die einde van die dag, wanneer jy voor jou God gaan staan, weet ek, weet jy, selfs volgens die woord, gaan ons nie aanspraak maak op dit wat, hallo, wat ek hier wil vat as myne nie. Ek gaan die voorreg hê om dit wat ek akkuraat gebou het, soos 'n kroon voor hom neer te lê. En te sê, Here, dit was alles oor u. Waar het nie was nie, dankie vir die kruis. Maar dit wat ek kon bou deur die genade, aan u alleen die eer. En dit is wat jy voor jou God, voor sy troon, gaan neersit eendag. That's one of die een van die centerpunt van reward, wat jy gaan kry. Nie so dat allemaal dan kyk in my prachtige kroon. Wat doen die 24 ouderlinge voor die troon van God? Die 24 ouderlinge. Soveel keer wat hulle net neerval voor die troon en hulle kroon neersit. En sê, Halleluja, Heere God almachtig, aan u alleen behoort. Mag God jou help, mag God my help. Is dit jou geld? Gaan maak seker, wanneer jy besigheid doen voor die tyd, gaan sê, Heere, dit met hierdie type van besigheid, wat jy uitkom, wat moet ek daarmee maak? Nog voordat jy weet, dalk gaan daar net 10 rand wins wees na jaar. Nee, dit moet jy, nee, ek sal nou nie sê vir jou skoonmaag gee nie, want miskien kom daar 10 miljoen uit, en dan gaan jy die 10 miljoen vir jou skoonmaag moet gee. Hallo? So jy moet hom voor die tyd hoor. En, maar met hierdie besigheid of met hierdie spaargeld of met hierdie ding of met hierdie ding wat ek wil probeer waag een bykie saam met die Here waag een bykie, ondersoek verskillende geleenthede wat op jou pad kan kom volgens die talente wat God jou gegee het want die een sit met een talent en hy het, en dit is dit een sit met 5 talente en hy moet het ook weet, nou die 5 talente kan in een besigheid werk, ja maar ek vraag jou, prakties sien dit anders. Sublief, vat hierdie gedeelte en gaan sit by God en selfs net in beginsel met die woord sê, Here help my om dit prakties anders te sien. Amen. Halleluja. Dit was Markus 12, 13 tot 17. Daarheen is dit jou mense. Markus 12 vanaf vers 18, gaan oor die Sadduseërs en die opstanding. Is dit jou mense? Nou, dis een moeilike een hier. Beteken as ons so deur die Bybel lees, en ek was, ja, maar ons sou dit in elk nie so gesien het nie. Sadduseërs wat sê, weet wat gebeur nou? Dit is nou, gelukkig is dit nie meer vandag so nie. As die man sterf, sy vrou, dan moet die broer sy vrou vat en haar trou. En dan kinders verwek vir erflating. En as dit nie gebeur het nie, moet die volgende broer die vrou trou en 'n erflating los met kinders. Prys die Here, dis nie noodwendig vandag so nie. Nee, nie noodwendig, dis gaat nie so nie. Ok, halleluja. Maar nou wat, nou vraag hulle vir Jesus, wat nou? As met hierdie vrou, die man sterf, trou die broer, geen kinders, die man sterf, trou die broer, die man sterf, trou die broer, 7 broers. Nou wat gebeur nou in die hemel? Nou kom die vrou weer aan, nou is daar 7 mans. Klink nou logische vraag. Vraag hulle vir Jesus. En dan sê hy, verstaan julle nie dit waar oor die ewigheid gaan nie. En dat die fokus is nie eerstens sy behoort aan jou, ja, jy gaan jou vrou ken, ja, jy gaan jou man ken, ja, jy gaan jou pa, jou ma, jou kinders, ja, ja, ja. Maar eerstens, hulle behoort nie aan jou nie. Daar gaan so een fokus wees, dat hulle behoort aan hom, dat dit is nie hoe julle na mekaar sal kyk nie.
Dat was zo'n overweldigende besef in teenwoordigheid wees oor die feit van ons behoort aan hom. En dis ook om aan die einde van hierdie gedeelte, Jesus dan met hulle praat. Kom ons kyk hier, so waar was jy, vers 27. Wie gaan saam met my soontoe? Vers 26 sê hy, want wat die dode betref, dat hulle opstaan, het julle nie gelees in die boek van Moses, in die gedeelte oor die doringbos, hoe God vir hom gesê het, ek is die God van Abraham en die God van Isaac en die God van Jacob. God is nie een God van dooies nie, maar een God van levendes. Julle dwaal dus grootliks, sê Jesus, oor hoe julle die ewigheid sien. Maar hy is die God van, hy is die eienaar van Abraham, Isaac en Jacob. Die fokus gaan so absoluut wees dat jy behoort aan God. En so, ek was gister weer uitgedaag, jy weet wanneer jy moet preek by, met die trouwe, dan daag jy jouself ook maar baie keer uit. Halleluja. Met die feit van jou man behoort nie aan jou nie. Dis nie eerstens jou man nie. Dis Godse kind. God het vir hom betaal. Jou vrou, is nie eers jou breid, dit is die breid van Jesus. Jy is die tweede man. Daar is die man. En dit sê ons altyd vir jong dames en jong mans ook. Jy behoort al klaar aan een man. Wees getrou aan daardie man. Jy kan nie hier so met een ander man wara wara en dat die man jou aanvaarding gee of maak dat jy nou beter voel of dat dit jou identiteit bepaal nie. Die man en sy aanraking in jou leven bepaal wie jy is. Vat het en onthou dit. Amen. En as ons dit dan vir mekaar sê, en Jesus sê, dwaal grootliks oor, hoe hulle wonder oor die families en man en vrou en pa en kind, dat het nie eerstens die fokus is nie. En daarmee weer eens sê ek, dit beteken nie nou, jy en jou vrou, jy en jou man ken mekaar nou nie eindelijk in die hemel nie. Nee, dis die liefde van God gaan nog soveel meer perfect wees tussen jou en haar. Hallo? Jy gaan een dimensie van verhouding beleef met die mense wat jy nou ken, met jou familie en jou vriende en jou man en jou vrou, jou ouders, jou kinders, wat jy nooit so selfs oor kon droom, dat het so perfect, fantastisch, wonderbaar kan wees nie. Maar die essentie gaan nie eerstens die familie wees, wat God nou vir jou geef nie. It's only a taste van het trillioenste, van dit wat jy gaan beleef in die familie van God. En hoe ons mekaar gaan sien. Een ewigheid om mekaar te ontdek en ook mekaar te kan geniet. Met die liefde wat skoon is. Amen. Dis dan die volgende vraag. Punt 4. Is dit jou liefde? Vraag jou buurman, is dit jou liefde? Een van die skrifgeleerdes kom alweer. En hy vraag vir hom. Wat is die eerste gebod van allemaal? Jesus antwoord hom sê. Die eerste van al die gebooie is. Die Heere Israel, die Heere onse God. Is die enige Heere. Hy is eerstens God en hy as die fokus. En jy moet die Heere jou God lief hee. Met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand. En met al jou kracht. Dit is die eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelijk is, jy moet jou naaste lief hee soos jou self. My broer, my sis, nou sê die skrif, jy moet die Heere jou God lief hee. En as jy hom lief hee, sal jy sy gebooie onderhou. En daar, kom ons vat nog 1000 skrifte wat gaan oor die opdrag om die Heere jou God lief te hee. Maar aan die einde van die dag, jy kan nie, dit is onmoontlik vanuit jou eie liefde. Want die eie liefde wat ek, en die emosie van liefde wat ek het, hoort op een plek en dis aan die kruis. Dit is nie aanvaarbaar voor God nie, dit is nie skoon nie. Dit is in die vlees. Hallo? Ek kan nie God lief hê, met daar die lief hê nie, dit is onmoontlik. En die vuil beteken nie noodwendig in een verkeerde
manier vuil nie. Dit is een liefde wat in een performance is. Dat jij kan in een performance wees in jouw liefde tot iemand. En in een performance om daar die persoon zijn liefde te kan ontvangen. Maar dan is de liefde wat zoveel dieper is. Dan is de liefde wat zoveel groter is. En die liefde behoort niet net aan God nie. Die liefde is God. Amen. So om te sê, Here, hoe gaan ek hierdie groot opdracht, die grootste gebod, hoe gaan ek hierdie grootste gebod aan gehoorzaam wees in jou leven? Dan blijft dit nog steeds maar Romeine 5:5. Heilige Geest, wat die liefde van die Vader in jou hart uitstort, Romeine 5:5. En Openbaring sê, Here, openbaar vir my, Johannes 3:16. Openbaar vir my, gaan doen een studie, gaan duik in die woord in, om liefde van God te ontdek, want onthou, my broer, my sê, jy staan alleen voor hom, oor die feit van die groot gebod in jou leven, die grootste gebod, dat jy hom sal lief hê, en jou naaste soos jouself. Maar jy kan het alleenlik met sy liefde doen. So die grootste, om te begin, na daar die grootste gebod is, aanvaar Godse liefde vir jou. Aanvaar Godse liefde vir jou. Want toe jy God aanvaar het, het jy sy liefde aanvaar, want God is liefde. So jy sê, jy het Jesus aangeneem, dan het jy sy liefde aangeneem. Jy sê, jy gee om die ereplek, dan gee jy sy liefde die ereplek. Jy sê, jy volg God, dan volg jy sy liefde. Jy sê, jy is in Christus en Christus in jou, dan beteken dat jy is in liefde en liefde is in jou. Gaan sit al die beginsels by mekaar, oor wie is die Christus in jou leven, en jou betrokkenheid by hom en sy betrokkenheid met jou, dan sê dit die essentie van sy goddelike liefde wat in jou leef. En jy het 'n interaksie met die liefde van die hemel. En dan wat God sê, die grootste ding wat jy kan doen is, dit wat ek jou gegee het, bring het terug na my. Bring het terug na my. Met dit wat ek jou gegee het, sê die Here, reageer tot my in ons verhouding met dit wat ek vir jou gegee het. Ek het jou my seun gegee. En deur Christus, kom jy en jy gee dit tot God. Want wat was die begeerte toe ons gesê het, en ons is Vader, Seun, Heilige Gees, wat gesê het, kom ons maak mense na ons beeld. Kom ons maak mense na ons beeld. Toe het God een verhouding gesoek met iemand wat soos hy dink, wat soos hy is, wat soos hy lyk, op daardie vlak van absolute onvergelijkbaarheid. Maar hoe kan jy in een verhouding kom met hierdie ewige God en is onvergelijkbaar met ander goed? Dis wanneer ek so vol van sy liefde kan word, dat ek dit wat ek vir hom gee, dat hy wat hy sien, begin soos hy lyk. Hy sien jou in Christus, sy seun. En hy sien sy seun in jou. Dis wat God begeer. Net soos wat hy met sy seun een verhouding het, as mede erfgename, is ons grootste eer, is om ook soos sy seun, een verhouding met die Vader te hê. Want ons verhouding is in sy seun. Nie waar nie? Hy in my, ek in hom. So asseblief my broer, jy het die opdrag om hom lief te hê met sy liefde. Maar net as jy kan verstaan hoe om dit te ontvang, ontdek sy liefde, leef vanuit sy liefde, en jy sal weet hoe om hom lief te hê. En dan kan die liefde in jou leven vir jouself en ander skoon en mooi word. Nie afhankelijk van hoe hulle tot my reageer nie. Nie met 'n bang vir seer kry nie. Nie met 'n performance. Nie met 'n vrees dat ek nie lief gehad word nie. Nie met 'n selfveroordeling oor goed wat ek verkeerd gedoen het nie. Kom ons maak nog 'n lys van 'n 300 goed. Maar dat ek daai goed in 'n eenvoudige
in 'n eenvoudige aksie kan uitkanselleer met laat die liefde van God deel met die seer, met die verwerping, met die vrees, met die liefde wat die vrees uitdryf, nie jy nie. Die volmaakte liefde. So ontvang daar die liefde, sodat jy kan deel met daai goed, om God in 'n rustigheid vanuit jou gees lief te hê. En dan, om jouself lief te hê. My broer, my sis, dis met soveel dinge die grootste uitdaging. Die grootste uitdaging. Vergeet nog van hoe om jou naaste lief te hê. Daai is eintlik meer 'n vrug. 'n Vrug van die feit dat jy verstaan hoe om jouself lief te hê. Hallo? Jy gaan weet hoe om jou man lief te hê as jy verstaan hoe om jouself lief te hê. Jy gaan weet hoe om jou vrou lief te hê as jy verstaan hoe om jouself lief te hê. Want as daai liefde daar is, dis eintlik soos die oorvloei van jy en God in daardie verhouding van hy en die volheid van sy liefde wat in jou kom, jy wat daai liefde vir hom teruggee, jy wat daai liefde vat vir jouself. En vanuit dit, die oorvloei is, dit wat in is, gaan uitkom. Liefde vir die een langs jou. Maar sit ek so in 'n verhouding met redenasie en regverdiging, selfregverdiging en bitterheid of dit of my opinie en wanneer my opinie sê ek dis nou wanneer ek nou moet vies wees, dis nou wanneer ek moet moedeloos wees, dis nou wanneer ek genoeg gehoor het. En ek het 'n verhouding met daai ding. Die volheid van dit gaan oorloop uit die mond. Daai vrees gaan begin uitloop. Daardie issue gaan uitkom. Hierdie moet ek nie net uitsort soos in 'n krisis nie. In hierdie plek moet ek die skoonheid, die mooiheid van wie jy is ontvang. En daardie volmaakte liefde sal die issuekie, die issue met vrees uitsorteer. Amen. Kom ons sê, sy liefde sal dit uitsorteer. So daarom was dit die vraag, is dit jou liefde? Nommer 5. Is dit jou Jesus? Nou, ek wil dit met versigtigheid sê. Want ons sê, yes, my Jesus, my Savior. Ja, ek verstaan. Want ons sê, ons het onsself oorgegee tot hom. Ons het gesê, ons commitment is tot hom. Maar die vraag is dit my Jesus? Markus 12, vers 35 tot 37. Waaroor gaan dit? My broer, my sis, dit gaan oor 'n plek waar Jesus nie kan doen wat hy wil doen nie in jou lewe. En dis omdat, hier kom Jesus na Nazareth. En hy sê, maar ons weet ons wie, dis ons Jesus, hy het saam met ons groot geword. Ons het saam gespeel. Ons was saam hier oral vir meer as 3 jaar. Meer as 3 jaar. Hy het nou vir 1 jaar wat hy so rondloop. En dis wonderlik die goed wat hy doen. Maar vir 30 jaar, never mind hierdie 1 jaar wat hy dit doen. Maar vir 30 jaar, vanuit hy 1 jaar oud was, tot 30 jaar oud. Hey man, dis my Jesus. En ek is familiaar met hom. Hy is in my familie. En solank Jesus in my familie is, en ek leef in hierdie familiariteit tot hom, gaan hy in jou gemoed nie die seun van God wees nie. Maar die seun van Josef. So jy kan dit dalk neerskryf. Jesus die seun van God of Jesus die seun van Josef. En ons sal nie nou vandag vir mekaar sê, nee, ons sien hom as die seun van Josef. Nee, dit gaan oor hoe familiaar jy kan raak en ek kan raak met Jesus. Hoe maklik ons die naam van Jesus kan sê. Hoe maklik dit maar alright is dat ons nou maar daai fliek kyk en die naam van Jesus gebruik en sê, oh ja, dis nie nice nie. Ok, as jy oorenklik een stuk van die fliek dalk, die Here vir jou sê, jy moet nou vir die ons bid, en weet, as ons om nou maar die fliek afsê, dan bid ek ook altyd en sê, Here, dat die vuur van die Heilige Gees op hom wees, dat hy Jesus ontmoet in die naam van Jesus, hy gaan, Heilige Gees herinner hom aan die woord, en wat die woord beteken, en dat dit die naam is van alle name, daar die een wat die naam op sy lippe gebring het. Maar ons is maar alright om die fliek te kyk waar die naam van die Here gebruik. Dis alright. Ons is so familiaar met die seun van Josef.
En is die plek, die enigste plek in jouw leven, waar God niet kan en waar hij omdraai, waar hij niet kan werken. Is wanneer ons so familiair is met die woord, ons kan niet zo so sit, of jy kan in jou tijd alleen met God sit, ons kan in die worship wees, en is een lied wat ons voor God zingt, maar ons gedachten is hier, ach, halleluja, hier sing ons dat lied nou weer vir die vijfde keer, jy weet, en daar word hy herhaal. Jy weet, wanneer gaan ons nog een beetje meer dit sing? My gedachten, my hart is op soveel andere plekken, want ek is so familiair met hom, en so hier en daar sing ek dan nou so met een focus waar daar die helfte van die sin by die hemel aankom, met respect voor hom. Maar intussen is my hart en my focus op soveel andere goed. Wanneer jou kind of jou vriend of jou metgesel, kom ons sê jou gade, nee, dat is jou man of jou vrouw. Met jou praat, maar jy kan zien, en hulle wil vir jou rarig sê, weet jy, ek is lief vir jou, of ek is saam met jou. Maar jy sien, hulle kop is heeltemal op een ander plek, hulle hart is heeltemal op een ander plek. Wat een vrouw geniet het, dat ek net daar nou hoor. Ek het achtergekom, my vrouw geniet het ook nie. Hallo, maar nou, hoe werk het dan met God? Een stuk van dit het te doen met respect. Nee. So mag ons dit leer. Jy praat nie, jy het nie een verhouding met jou Jezus nie. Jy het een verhouding met die Seun van God. Hy is deel van die Godheid, hy self is God. Maar hy verduidelik die hart van die Vader aan ons as die Seun van God. Kom ons verstaan die respect wat ons voor hom moet hee. Dis sy naam, die naam van Jezus. Dis, hy behoort nie aan my, maar hy behoort tot die Vader en die Godheid. Mag die Heere jou help, mag die Heere my help. Amen. Dan kom ons hier so by, nummer 6, is het jou beeld of jou image? Markus, ons gaan vir 'n landing, daar is net 7 punte. Markus 12, vers 38. En hy het aan hulle in sy onderrig gesê, pas op vir die skrifgeleerdes, wat graag in lang klere rondloop, en van begroetinge op die markte hou, en van die voorste banke in die sinagoges, en die voorste plekke by die maaltye, hulle wat die huise van die weduwees opeet, en van die skyngebede doen, hulle sal 'n swaarder oordeel ontvang. Nou, ons sal vir 95% van daai sê, daar is die manier dat ons dit sal doen nie, ne? Maar wat is dit waaroor het gaan? Jou beeld, wat jy uitstraal, jou image. Is dit jou beeld, of is dit veronderstel om Godse beeld te wees? 2 Korintiërs 5, ons is ambassadeurs van Christus. Ambassadeurs van Christus. Soos wat ons gesê, daar is miljoene daar buiten, hulle gaan nie die Bybel lees nie. En die nie biljoene dalk. Maar, of hulle wil of nie, hulle gaan die praktiese Bybel lees. Dis ek en jy. Hulle gaan prakties die Bybel lees. Maar dis ek en jy. En dan sê ons om hulle, Here help ons. Want ons kan makkelijk een ander boek vir die ouens daar wys. Een boek van hoe ek voel oor dinge. Een boek van hoe ek die lewe sien, een boek van my opinie, een boek van my omstandighede, een boek van my mislukking of my sukses, een boek van my seerkry. Maar ergens moet ek op daardie punt kom dat ek verstaan, ek is geskape om sy beeld uit te straal. Weer eens, in Genesis, laat ons mense maak na ons beeld. Die wereld, jou omstandighede, jou vrees, jou goeie opinie, jou goeie werke, jou godsdienstigheid. Jou godsdienstigheid kan vir jou een fantastische beeld gee. Maar dat is een beeld wat nie eerst ons jou behoort nie. En dit is Godse beeld. Wat God gesê het, ek het jou gemaakt na my beeld. En ek moet toelaat dat die omstandighede nie my maak nie.
dat die reactie of die verkeerde reactie van mensen, mensen wat fouten maakt met jou man. Jij weet het, ons kan een lijst maken van 300 fouten. Ons kan een lijst maken van die fouten. Maar God heeft de verwachting dat jij sy beeld zal uitdragen. Dat als mensen naar jou kijken, dan zal hulle weet, daar is een God van liefde. Daar is een God wat omgee. Daar is een God wat in mij gloe, al sukkel ek baie keer om in hom te gloe. Daar is een God van genade. Want wat jij uitdra is nie jou beeld nie. Jy voel om iets anders te sê, jy voel om sekere ding te doen, maar jy besluit, ek neem daai gedagte gevangen. Jy besluit nie, ek is gekruisig saam met Christus. Jy maak een besluit om te sê, ek vat vandag oorwinning oor hierdie ding wat ek 3000 keer nog nie oorwinning gehad het nie, wat ek my net so kan vererg en dan sê wat ek wil. Ek gaan het nie meer doen nie. Ja, ja, ja. Wake up. Little Susie. Was dat nie so'n advertentie nie? Nee, nie ou daar. Wat sê ek? Kom ons wake up met die woord. Staan op, word gelig. Word lig, nee? Laat God oor jou skyn. Laat God oor jou skyn, sê Jesaja. Sê Jesaja, mag dit vir jou so wees, mag dit vir my so wees in Jesus naam. En die laaste een, is het jou prestatie. Ons verstaan hom eintlik. Markus 12 vers 41 tot 44. Dis die vrou wat net hier die paar penninkies ingooi. Weet jy, en wat jy kan sien, hier kom hier die ander man, hier die ryk man, en hy gooi hier die baie in. Hier kom hier die vroukie en sy gooi amper in skaamte dit in wat sy het. As ek nou vir enige een kan pikkie so om hiervoor te staan en gauw bietjie getuienis te gee, of sommer net ietsie van hulle lewe te vertel, of hiervoor te staan en sommer een behoefte bekend te maak, ons is nie veronderstel om skaam te wees vir dit nie. As dit gaan nie oor my prestatie nie, maar oor sy prestatie. En dit beteken, Galasiërs 6:14, is ek bereid om te roem in die kruis? Want dan het ek, kan ek voorin toe kom en ek kan sê, ek het een getuienis en dit is as gevolg van die kruis van Christus. En onthou hoeveel keer ons gesê het, getuienis is nie net wanneer jy die deurbraak het nie. Getuienis is Jakobus 1 ook, ek acht het louter vreugde as ek in alle rande beproevinge en intimidatie en versoekinge en goed staan. Want ek weet, God laat my geloof groei. En ek wil net vandag getuig, dat ek het een klomp beproevinge, en ek het een klomp goed wat teen my kom. En ek eer die Here vir die voorreg om te groei in hom. En nou nie veel sulke getuienis al gehoor nie. Maar, waaroor gaan dit? Dat in Christus, die kruis van Christus, die woord van die kruis is, die kracht van God, sê die skrif, in Christus kan ek staan, en kan daar vir my oorwinning wees. Amen. En as het dan nie gaan oor my prestatie nie, my broer, my sis, ja, jy het nie eerste gekom in die klas nie, maar 69ste. So wat? As het nou nie net van luiheid is nie, asseblief, dis een bekeringsgetuienis. Ok, dis seker maar my getuienis van school. Maar, wat ek vir jou vra is, my broer, my sis, is jy volgens Petrus aan die kerk, altyd bereid om verantwoording te doen rondom die hoop wat in jou is. Is jy skaam vir sy naam? Nee, ek glo nie so nie. Jy glo nie so nie in Jesus naam. Maar daarom kan ek opstaan in sy naam. En al voel my verlede dat ek 'n vrees het in myself om te staan voor mense en oor dat mense my prestasie evalueer. Wat van kom ek breek oor my God? Kom ek breek oor die kruis, want die kruis is sê, sy prestatie was 300% fantasties, perfect, akkuraat. So as jy praat van prestatie in jou leven, dan het jy een rede om te breek oor wat God gedoen het. En as jy gefaal het, het jy een rede om te breek oor die fantastiese genade en vergifnis van God oor jou leven. Maar dat is altyd iets om oor te roem, dier die kruis van onze Heere Jesus Christus. Heere, help ons om dit praktisch anders te sien.
Heere, vergewe ons waar ons baie keer onszelf die focus gemaakt het, sonder dat ons dit selfs besef het, Heere. Ons wil vandag opnuut, wil ek vir elkeen hier so bid in myself, sê Heere, help ons om te sien die besigheid, dat ons die koninkryk sal soek in ons besigheid, in ons werk, daar waar ons werk, daar waar u ons geplant het, dat ons daar sal blom waar u ons geplant het, om u heerlijkheid te wys. Heere, u vertrou ons en u vertrou ons met finansies, u vertrou ons met besittings. Heere, maar help ons om te verstaan oor elke initiatief en oor elke ding. Wat is dit en hoe dit aan u behoort en wat u met dit wil doen? Ons dankie daarvoor, Vader. Dankie dat ons nie eerstens aan mekaar behoort nie, maar ons is dier gekoop. En ek bid dat u vir ons die openbaring gee van hoe dier is ons gekoop en hoe ons aan u behoort. En dat ons mekaar in ons eie leven met respek sal hanteer, omdat ons nie aan onszelf behoort nie, of aan mekaar. Dankie Heere vir die fantastische liefde, en ek bid, Heilige Geest, kom, selfs vandag, en stort die liefde van die Vader, in elkeen van ons harte, uit elkeen wat u ken, Heere. Dankie Jesus, vir wie u is, vergewe ons van ons somtijd, sommer net die naam gebruik het. U is nie eerstens ons Jesus nie, u is die Seun van God, u is die Seun van die Vader, en u is self God. Leer ons weer eens om respect vir u te hê, Vader. Respect vir u te hê, Jesus. Respect vir u te hê, o Heilige Gees. En ons verhouding met u. Ons lê neer dat het nie oor ons beeld sal gaan nie, dit sal nie oor ons prestatie gaan nie. Maar Heere, mag u beeld deur ons skyn. Help ons deur u woord en u Gees om so 'n lewe te begin leef, dat ons as ambassadeurs van Christus u beeld sal uitdra. Daar waar ons werk, dat mense die Bybel prakties sal lees deur ons lewens. Help ons Heilige Gees. En dankie aan die einde van die dag, en wat ons kan bereik, en dit wat ons het, Heere, wil ons roem in die kruis van onze Heere Jesus Christus. Wil ons soos Paulus sê, ek sal in niks anders roem, behalwe in die kruis van onze Heere Jesus Christus. Ons dankie vir die bloed, ons dankie vir die ontzaglike, perfekte, fantastische offer, waarin u gedemonstreer het, u vergifnis, u genade, maar ook hoe ontzaglik u begeerte het, om in 'n verhouding met ons te wees. Dankie dat ons daar die voorreg het, om die levende God te kan ken. Ons vra vir daar die openbaring vir elke boete, elke sissie in hierdie plek vandag. In Jesus naam bid ons. Amen, amen, amen.